nou maar 'n plan gemaak en dit laat my so dink aan my pa ook, as hy vir ons gevat het iewers heen, dan het my ma altyd die lekkerste broodjies ingepak. En soos wat ons so daar kom, my pa het natuurlik nou wors ingepak, want dan op 'n sekere stadium, as hulle nou vis gevang het of lank genoeg vis gevang het, dan word daar nou 'n vuurtjie sommer daar op die sand gemaak. Destyds kon ons dit doen. En dan word daar nou weet 'n worsie gebraai. Maar soos wat ons nou aankom daar die oggend nou, my ma het altyd die lekkerste broodjies ingepak. En dan soos ons daar aankom, dan sê my pa altyd: "Kerels, as julle honger, julle moet nie honger ly nie. Daar is die brood, julle moet eet." En dan so 10, 15 minute later sê my pa vir: "Kerels, julle moet nie honger ly nie. Kry vir jou broodjie, daar is brood. Mamma het ingepak." En dan so elke 15 of 30 minute dan herinner hy ons nou. Nou jy weet as 'n kind, dan raak jy mos nou maar honger. En as jy hoor daar's lekker broodjies, veral as nog jou ma se lekker broodjies is, en partykeer is daar nou nog lekker ander goedjies nou ook by. Nou ja, soos ons kinders ook nou nie op ons mond geval nie, ons loop kry vir ons lekker broodjies en ons eet tog te lekker in daai broodjies, maar en dan sien my pa ons eet dit en hy sê: "Kerels, julle moet eet, julle moet nie honger ly nie." En tot ons eintlik by die punt gekom het waar daar nou niks van daai broodjies oor is nie. Dis dan ook net met die tyd wat my pa sal sê: "Nou maar goed, kom ons trek eers die lyne in, ons gaan nou 'n worsie braai." Nou kan jy jouself indink, die kinders is nie meer honger nie. Ons is nie meer lus vir nog kos nie. En dan het hy al daai wors, het hy dan nou saam met hom en hy sê maar sy broer of iemand wat by was, dan het ons daarom nou gekyk hoe eet hulle nou in daardie wors, en dan kry ons, maar ons is so vol, dat ons miskien net so 'n klein stukkie wors inkry, maar net om het te proe. Maar ja, nietemin, so het ons nou maar ook ons les geleer. En nou gaan vandag nog, as ek iewers heen gaan, dan sal ek vir die kinders sê: "Jong, kry vir jou, daar is vir jou lekker toebroodjie. Kry vir jou, eet vir jou." En nou ja, as dit by die vleis of die wors kom, dan is daar baie meer vir my dat ek het opgeëet, of kan ek dit opeet. So dis net.